lesing se naam is Elia, en ons baseer dit op Matteus 17 vers 11, en Jesus antwoord en sê vir hulle, dis waar, Elia kom eers en sal alles herstel. Die ander vertaling sê, Elia kom wel om alles weer reg te maak, antwoord hy. En al twee gee 'n aspek van wat moet gebeur. So dit lyk vir my, dinge is 'n bietjie skeef, en hulle moet reggemaak word. En Elia gaan kom om dit te doen. Nou natuurlik kan dit nie 'n letterlike Elia wees nie, dit moet die boodskap wees wat weer hernieuw moet word hier iewers aan die einde van die tyd. 1 Konings 18 vers 17, as ons kyk na daai boodskap van die typiese Elia, en net toe Agab Elia sien, vra Agab vir hom, is dit jy jou beroerde van Israel? So ek neem aan, die antitypiese Elia gaan nie baie gewild wees, nie? By die konings van die wêreld, nie? Toe sê hy, ek het Israel nie in beroering gebring nie, maar u en die familie, deurdat hy die gebooie van die Here verlaat het, en agter die Baals aangeloop het. So, die twee aspekte, hy gaan nie baie gewild wees nie, en nommer 2, hy gaan die gebooie van die Here weer in ere herstel, wat agterweë gelaat is. Maar daar was 'n paar Elia boodskappe in die geskiedenis. En die tweede Elia kry ons in die tyd van Jesus. En daardie dae het Johannes die Doper opgetree en in die woestyn van Judea gepreek en gesê, bekeer julle, want die koninkryk van die hemele het naby gekom, want dit is hy van wie deur die profeet Jesaja gespreek is, toe hy gesê het, die stem van een wat roep in die woestyn, berei die weg van die Here, maak sy paaie reguit. Hier is 'n besondere boodskap. So die rol wat hierdie Elia gehad het, want Jesus verwys vir hom as 'n Elia, was die engel sê vir hom, kom ons kyk na die begin hier, so Lukas 1 vers 13, die engel sê vir hom, moenie vrees nie, Sagaria, want jou gebed is verhoor en jou vrou Elisabeth sal vir jou 'n seun baar en hy moet hom Johannes noem. En hy sal blydskap en verheuging vir jou wees en baie sal oor sy geboorte bly wees. So ek neem aan dat die eindtyd Elia ook 'n boodskap sal hê waaroor baie mense bly sal wees. Maar die tipe sê vir my nie almal nie, want Johannes se kop het 'n probleem ondervind hier teen die einde. Want hy sal groot wees voor die Here en wyn en sterk drank sal hy nie drink nie en hy sal vervul word met die Heilige Gees reeds van die skoot van sy moeder af. Dis 'n besondere belofte. Wanneer die Elia kom, van die skoot af, gaan hy met die Heilige Gees gevul wees. En hy sal baie van die kinders van Israel bekeer tot die Here hulle God. So hy het 'n boodskap wat mense weer terugbring na die waarheid toe. Iets het agterweë gebly en hy moet dit regstel. En hy sal voor hom uitgaan in die gees en die krag van Elia, om die harte van die vaders terug te bring tot die kinders, en die ongehoorsaames tot die gesindheid van die regverdiges, om vir die Here 'n toegeruste volk te berei. Wat 'n opdrag! Dis 'n enorme opdrag wat hierdie antitypiese Elia aan die einde van die tyd moet bring. Want hierdie tipes sê vir ons, wat 'n soort boodskap aan die einde van die tyd verkondig moet word. In Lukas 1 vers 76 sê, en jy kindjie sal 'n profeet van die Allerhoogste genoem word, want jy sal voor die aangesig van die Here uitgaan om sy weë reg te maak. So hier is 'n boodskap wat die pad moet regmaak vir die wederkoms van die Here. En hier's weer die woord kindjie, van kleins af, van die skoot af, was hy gevul met die Heilige Gees. So ek neem aan dat die antitypiese beweging
van die staanspoor, van kleins af, van sy oorsprong, gevul sal wees met die Heilige Gees. En as die Heilige Gees iets daarstel as waarheid, dan kan 'n latere generasie nie sê, hy wil dit graag verander nie. Om kennis van saligheid aan sy volk te gee, so ek neem aan die kennis van saligheid het ook problematies geword hier teen die einde. In die vergifnis van hulle sondes, die hele verlossingsplan sal aan die einde van die tyd in verwarring wees. En deur die enige barmhartigheid van ons God, waarmee die opgaande lig uit die hoogte ons besoek het, om te skyn oor die wat in duisternis en doodskade wees sit, om ons voete na die pad van vrede te rig. So ek neem aan, daar is groot duisternis aan die einde van die tyd. En hierdie duisternis moet verlig word deur 'n Elia boodskap, want hierdie tipe sê dit vir my. En die kindjie het gegroei en sterk geword in gees. So hierdie Elia boodskap aan die einde van die tyd sal ook groei en swel. En hy was in die woestyn tot op die dag van sy vertoning aan Israel. Psalm 119 vers 165, die wat u wet lief het, het groot vrede en vir hulle is daar geen struikelblok nie. Die kwessie van die wet, die kwessie van sonde, die kwessie van die verlossingsplan, die wederkomsboodskap, die herstel van alle dinge, dis 'n geweldige opdrag wat hier ter sake is. Nou, daar is nog 'n verhaal wat ons kan gebruik om te verduidelik hoe dit sal wees as die ou pynhope weer opgebou word. En een van die interessante verhale is die van Josia. Nou die interessante ding van Josia is, hy kom ook aan die einde omtrent van Israel se periode voor die vernietiging van die tempel. So hy dien ook as 'n interessante vergelyking van wat moontlik kan gebeur ook aan die einde van die tyd. Josia was 8 jaar oud, so het ons ook met 'n jong knaapie te doen, toe hy koning geword het. En 31 jaar in Jerusalem geregeer, en die naam van sy moeder was Jedida, die dogter van Adaya uit Boskat. En hy het gedoen wat reg was in die oë van die Here, en geheel en al in die weg van sy vader Dawid gewandel, en nie regs of links afgewyk nie. En in die 18de jaar van koning Josia, nou is hy maar in sy 20's, hy is nog 'n jong man, het die koning Safan, die skrywer, die seun van Asalia, die seun van Mesulam, in die huis van die Here gestuur en gesê, gaan op na Hilkia, die hoëpriester, en laat hy die geld optel wat in die huis van die Here gebring is, wat die drempelwagters versamel het uit die volk. Nou die naam is vir my altyd interessant. Josia beteken hy is gestig deur God. So as hy in 'n antitipiese patroon beskou word, dan is dit 'n beweging wat gestig is deur God. Jedida beteken geliefde. En Adaya beteken hy het haar versier. So hier is 'n beeld van iets wat mooi is, gestig deur die Here en versier deur die Here. Nou die Here wil sy bruid aan die einde van die tyd wil hy versier, hy wil haar mooi maak. En dis waaroor ons wil praat. 2 Konings 22 vers 5, en laat hulle dit oorhandig aan die uitvoerders van die werk wat aangestel is oor die huis van die Here, sodat hulle dit kan gee aan die wat die werk doen. Hier aan die einde van die tyd gaan die Here die middele gee dat die werk gedoen kan word. En diegene wat die werk doen, moet die werk doen. Om wat? Om die bouvallige plekke van die huis te herstel, alles wat gebreek het. Die pynhopers, krynwerkers, bouers, messelaar. En dan
Julle hoef nie met hulle af te reken nie oor die geld, want hulle sal getrou handel. So, dit moet mense wees wat eerbaar is, mense wat nie gaan mors met die Here se dinge nie. Toe sê die hoëpriester Hilkia vir Safan die skrywer, ek het die wetboek in die huis van die Here gevind. So dit lyk vir my hier aan die einde van die tyd, die woord van God sal soos iets in die sand verdwyn het. En iemand moet dit weer 'n bietjie bymekaar kry. Hier word die wetboek weer gevind. En hy het na die koning toe gekom en die koning geantwoord en gebring en gesê, u dienaar het die geld uitgeskit wat in die huis te vind was en dit oorhandig aan die uitvoerders van die werk wat aangestel is oor die huis van die Here. So hier gaan 'n beweging wees om die goed weer bymekaar te kry en laat hulle dit oorhandig aan die uitvoerders van die werk wat aangestel is oor die huis van die Here, sodat hulle dit kan gee aan die wat die werk doen. Hulle is getrou. Die wetboek is gekry. Dit is gevind in die huis. So dis die Here se dinge. En toe wat gebeur? Daarop het Safan, die skrywer, die koning te kenne en sê, die priester Hilkia het my 'n boek gegee. En Safan het dit aan die koning voorgelees en toe die koning die woorde van die wetboek hoor, het hy sy klere geskeur. Hoekom het hy sy klere geskeur? Want hy het agtergekom hoe ver hulle weggedryf het van dit wat die norme en die standaarde en die waarheid was van God se woord. En so gaan dit wees aan die einde van die tyd. En hy sê, gaan raadpleeg die Here vir my en vir die volk en vir die hele Juda. Hier's nie een wat uitgesonder word nie, een leierfiguur en die ander moet maar volg nie. Nee, kom ons vind uit wat ons as 'n geheel moet doen. Die koning, die volk, die hele Juda, oor die woorde van hierdie boek wat gevind is, want die grimmigheid van die Here is groot wat teen ons opgevlam het, omdat ons vaders nie geluister het na die woorde van hierdie boek, om te handel volgens alles wat ons voorgeskrywe is nie. Dit was die situasie hier aan die einde, en hier was nog 'n boodskap van hoop. Die Believers Bible Commentary vertel vir ons van hierdie verhaal, die koning van Juda, hoe hy 31 jaar regeer het, en hy maak die tempel reg, hy stel dit, dis die laaste hervorming van die koning van Juda. Die laaste hervorming. So aan die einde van die tyd moet daar ook weer 'n laaste hervorming kom. En hy was nog so jonk toe hy 18 jaar geregeer het, toe het hy begin om dit te herstel. So hierdie jong koning sê, kom ons herstel alle dinge. En die geld is gebruik en aan die regte mense gegee. En toe gaan die priester Hilkia en Ahikam en Achbor en Safan en Asaja na die profetes Hulda, die vrou van Salum, die seun van Tikwa, die seun van Harhas, die klerebewaarde. Ek hou van hierdie goed. Jy weet, mens kan sulke mooi parallelle trek. Daar's 'n profetes. Hier in die doodsnikke van letterlike Judas se geskiedenis is daar 'n profetes. En hy stuur na die profetes toe. En die familie waarin sy verkeer is die klerebewaardes. Nou, waarvoor staan die klere? Staan dit nie vir die geregtigheid nie, die geregtigheid van Christus nie? So hier is 'n groepie wat daarvoor sorg dat die ware boodskap van verlossing suiwer deurkom. En sy sê, so spreek die Here, hy sal onheil bring oor die land, omdat hulle hom verlaat het en ander gode gaan aanbid het. Maar sy het ook 'n boodskap van hoop. Het is interessant dat die kommentare sê, Hulda, die profetes, het gebly in Jerusalem. Nou Jerusalem is ook 'n tipe van die kerk. Sy was in die kerk, deel van die kerk, kan 'n mens dit maar
antitypies beskou. En sy was nie die enigste profetes op daai tyd nie. Jeremia was eintlik die hoofprofeet, maar hy was nie daar nie. En in hierdie geval is dit Hulda wat die profetes is. Het is interessant as jy die boek Jeremia lees, dit is 'n tipe van die 3 engelboodskap, van die verkondiging. Maar dit is vir my interessant dat daar hier 'n vroue profeet is. En dit is interessant dat sy die boodskap bring van die afvalligheid, maar dat daar genade is in 'n tydjie waarin die Here sy genade nog oor sy volk hou. Wesley sê ook van hierdie dinge, en hy sê hierdie boek is gevind, hierdie wetsboek wat deur Moses self geskryf het, want iewers moes dit verlore geraak het. So in die laaste dae kan ons miskien verwag dat die groot waarhede van God se woord iewers verlore geraak het, dat dit dalk vernietig is deur bose konings, en dat die ware dinge weggesteek is vir 'n wyle, en die bose mense het die kopieë verbrand van God se woord, en hier vind hulle die woord, iewers tussen die rommel het hulle dit gevind, of iewers weggesteek het hulle dit gevind. Ek hou van die gedagte van Wesley, tussen die rommel. Daar is soveel teologiese rommel hier in die wêreld. Iewers moet die woord van God weer gevind word. Maar sê aan die koning van Juda, omdat jou hart week is, omdat jou hart reg is, jy wil doen wat reg is, sal ek nie toelaat dat hierdie dinge oor julle kom nie. En dis mooi beloftes hier in die Bybel. Ons lees hier in die boek van profete en konings. Die koning moet hierdie dinge nou aan God oorlaat. Hy kan nie self iets daaromtrent doen nie, want God het klaar gepraat, daar kom 'n vernietiging. Maar dit word nog vir 'n wyle teruggehou. En nou moet 'n mens maar doen wat jy kan. Jy kan niks anders doen nie. Jy moet maar staat maak op die genade van die Here. En hy moet almal bymekaar bring, selfs die gewone mense en die priesters en die leviete, en almal begeester om weer die woord van God te verkondig. 2 Kronieke 34 vers 3, en in die 8ste jaar van sy regering, terwyl hy nog jonk was. Hoe oud was hy in die 8ste jaar van sy regering? As hy koning geword het, as hy 8 jaar oud was, dan was hy maar 16 jaar oud. Hy is nog 'n jong knaap. Toe het hy begin om die God van sy vader Dawid te soek. En in die 12de jaar het hy begin om Juda en Jerusalem te reinig. Hy was 20 jaar oud, toe sê hy, kom ons maak skoon. Dis 'n jong man. 'n jong man wat van vroeg af die Here gesoek het. Van kleins af groot geword het met die Here se dinge. Dis 'n tipologie, dis 'n storie, dis 'n parallel tussen wat gaan gebeur in die laaste dae en dit wat hier gebeur het. En hy het gesê, voor sy oë het hy al hierdie verkeerde dinge gesien. Hy het die Baalbeelde gesien. Hy het die heilige boomstamme, die gesneede beelde en al hierdie goed. En hy het dit vernietig. Hy het gesê, kom ons maak skoon. So die laaste boodskap moet ook 'n boodskap wees van, kom ons maak skoon. Die plek is vuil, kom ons maak skoon. En hy het selfs die beelde vermaal en dit oor die grafte gestrooi. Hy het gemors met die goed. So die laaste boodskap van Herstel moet 'n soortgelyke boodskap wees. En toe het hy verder gegaan en in die stede van Manasse en Ephraim en Simeon en tot by Naftali het hy hulle pynhope rondom. Het hy die altare omgegooi en die heilige boomstamme en die gesneede beelde het hy tot stof vergrys en al die sonpilare in die hele land van Israel het hy omgekap. Daarna het hy na Jerusalem teruggekom. Nou dit was 'n letterlike
'n tipiese en aan die einde kan ons 'n antitipiese hê. Dit beteken ons wapens is nie fisiese wapens nie, soos Martin Luther gesê het, laat die geeste bots. Maar hou die vuis stil. Hier is 'n geestelike oorlog. Die geestelike vyand moet oorrompel word. Die valse leerstellings, die valse ideologieë, die verkeerde godsbeeld moet herstel word. Dis nie 'n letterlike aan die einde van die tyd nie, maar 'n geestelike oorlog. En in die 18de jaar van sy regering, toe hy besig was om in die land die tempel te reinig, het hy Safan, die seun van Asalja van Maseja, die owerste van die stad, en Joach, die seun van Joas, die kanselier, gestuur om die huis van die Here sy God te herstel. Dit is interessant dat hy in al hierdie gebiede soos Manasse, Ephraim en Simeon tot by Naftali skoongemaak het. Dit was nie sy gebied nie. Dit was nie sy koninkryk nie, dit was buite sy grense. So met ander woorde, as ek 'n toepassing wil waag, kan ek sê dat dit gaan nie 'n lokale boodskap wees aan die einde van die tyd nie. Dit gaan oorspoel oor grense. Dit gaan 'n universele boodskap wees. 'n Finale waarskuwing aan die hele wêreld. En toe gee die koning die hele volk bevel en sê, hou Pasga vir die Here julle God, soos geskrywe is in hierdie verbondsboek. En dan sê die Bybel, want soos hierdie Pasga is daar nie een gehou van die dae van die rigters af wat Israel gerig het, en gedurende al die dae van die konings van Israel en die konings van Juda nie. Hier is 'n enorme herstel. Waarvoor staan die Pasga? Die Pasga is die verlossingsplan. Dis die lam van God, sien daar die lam van God, wat die sondes van die wêreld op hom gaan neem, wat hulle gaan wegdra, wat ons gaan red. So hier is die verlossingsplan in sy suiwerheid, gaan herstel word. En hier aan die einde gaan dit weer so duidelik gestel word, soos wat dit vir al die generasies van die begin af nie meer die geval was nie. Dis 'n goeie belofte hierdie. 2 Konings 23 vers 1, en toe die koning gestuur, en hulle het al die oudstes van Juda en Jerusalem by hom versamel. Die koning het opgegaan in die huis van die Here, en al die manne van Juda en al die inwoners van Jerusalem saam met hom. Dis 'n beweging, dis nie 'n eenman saak die nie. Hier is nie een man wat opstaan nie, dis almal saam. Dis 'n beweging. En die priesters en die profete en die hele volk, klein en groot, en hy het die woorde van die verbondsboek, wat in die huis van die Here gevind is, voor hulle ore gelees. So die woord van God, gaan aan die einde weer sentraal wees. En die koning het op die verhoog gaan staan en die verbond voor die aangesig van die Here gesluit en die Here te volg en sy gebooie en sy getuienisse en sy insettinge met die hele hart en met die hele siel te onderhou. Hier is 'n hele paar goed. Die Here, die gebooie en die getuienisse sal hulle onderhou. Hier is 'n hele lysie. Toe gee die koning die hoëpriester Hilkia en die priesters van die tweede rang en die drempelwagters bevel om uit die tempel van die Here al die voorwerpe uit te bring wat gemaak is vir Baal en Asherah en die hele leer van die hemel, en hy het dit buitekant Jerusalem in die velde van Kidron verbrand en die asta van na Bet-El laat dra. Bet-El was ver, was ook nie in sy gebied nie. Dit was in Israel se gebied. En die ander 10 stamme. So wat dit beteken is dat die valse ideologieë verwyder is, uitgedra is, en die huis is skoongemaak. Nou, die vraag wat ek het na Josia se tyd, het die verkeerde goede maar weer ingekom, ja of nee? Ek dink dit het maar weer ingekom. So,
Hierdie boodskap van moederskoot af, deur die kindjie stadium, waar die Heilige Gees hierdie dinge bevestig het in sy jeug. So gaan dit aan die einde ook wees. Hierdie waarhede wat die huis skoon maak, hierdie dinge wat uitgevind is en ontdek is deur Bybelstudie, deur die kinders, deur die jong stadium van die kerk, moet behoue bly tot aan die einde. En hy het die afgodpriesters uitgerooi, wat deur die konings van Juda aangestel word. Dis ongelooflik. En hy het die Asherah uit die huis van die Here buitekant Jerusalem uitgebring na die spruit Kidron, so hier die afbeelde van die godin, hy het hulle vernietig, en het die huise van die skandseuns afgebreek. Ja, hy het skoongemaak, selfs hier die seksuele konnotasies wat hier betrokke is. Dit het niks te maak in die huis van die Here nie. En dan ook die altaar wat in Bethel was, die hoogte wat Jeroboam, die seun van Nabat, gebou het, wat Israel laat sondig het, oor daardie altaar in die hoogte het hy afgebreek en die hoogte verbrand, en hy het dit tot stof vermaal en die heilige boomstam verbrand. En toe jy sê omdraai, sien hy die grafte wat daar op die berg was, en hy het die bene uit die grafte laat haal en op die altaar verbrand. Al die Baalpriesters. Hy het dit gebrand. So die ideologieë wat versprei is, valse ideologieë, moet deur die laaste boodskap verwyder word, vernietig word, verbrand word, dat dit kan skoon wees. Toe sê hy, wat is dit vir 'n grafsteen wat ek hier sien? En die manne van die stad antwoord hom, dit is die graf van die man van God, wat uit Juda gekom en hierdie dinge uitgeroep het, wat teen die altaar van Bethel gedoen het. Daarop sê hy, laat hom met rus, laat niemand sy bene verroer nie. So die waarheid, hulle het nie gesukkel met die waarheid nie, hy bly net daar. Maar die leuen, kom ons vernietig hom. Nou is interessant dat 300 jaar van tevore is dit geprofeteer. Ons lees dit daar in 1 Konings 13 vers 1, toe kom daar 'n man van God uit Juda, deur die woord van die Here in Bethel aan, terwyl Jerobeam op die altaar staan om offerrook te laat opgaan. En hy het uitgeroep teen die altaar, deur die woord van die Here en gesê, altaar, altaar, so spreek die Here, kyk, 'n seun sal gebore word vir die huis van Dawid met die naam van Josia. 300 jaar van tevore. En hy sal op jou slag die priesters van die hoogtes wat op jou offerrook laat opgaan, en op jou sal mensbene verbrand word. En hy het dit waargemaak. So wat kan ons nog aflei? Hierdie beweging was 'n profetiese beweging. Josia was 'n letterlike figuur, en hier was 'n letterlike profesie, en dis 'n profesie van, hy gaan opruim, hy gaan skoonmaak. As ons kyk na die Elia boodskap, dit was 'n opruim boodskap, skoonmaak. Die gebooie was ingedrang. As ons kyk na die tweede Elia, Johannes die Doper, pad voorberei, skoonmaak boodskap, maak reg, raak ontslae van die gemors. Dis 'n patroon wat dwars deur die Bybel gaan. Nou Jesaja is dood toe Farao Nego by Megiddo in 609 gekom het om die Babyloniërs te onderdruk wat te magtig begin word het, en Jesaja het hom teëgegaan en hy is toe dood. En Hilkia die vader van Manasseh, en Manasseh die vader van Amon, en Amon die vader van Josia, sê dit daar in die Bybel, in die register van Jesus. En Josia die vader van Jegonia en sy broer in die tyd van die Babyloniese ballingskap. Hier is hy opgeneem in die register van Jesus. So hier is die lyn, hierdie waarheid, hierdie gesindheid,
opgeneem neem in die register van Jesus. So ek kan aanneem dat die finale hervormings moet soortgelyk wees, soos wat gebeur het in die tye van die typiese en die antitypiese Elias, in terme van hulle boodskap, en die van Josia. So dit is 'n boodskap van bekering, dit is 'n boodskap van kom terug met julle hele hart na die gebooie van God. En die vraag is daar so 'n beweging wat ontstaan het aan die einde van die tyd, waarin ons nou leef wat gesê het, kom ons keer terug na die Here, na gehoorsaamheid van al sy gebooie, en kom ons raak ontslaaf van die valse godsbeeld, wat die wêreld het, en die verkeerde vertolkings van die verlossingsplan. Ja, daar is so 'n beweging, en dis die adventbeweging. En dit het ontstaan in die 18de eeu, en dit was 'n internasionale beweging, en dit het gekom op die laagste punt van die mens in sy moderne era. Morele waardes was weg, godsdienstwaardes het verpletter gelê in ruïnes op die toneelspel van die wêreld. Amerika het sy oorlog gehad, sy bloedvergieting. Europa het die Franse revolusie gesien, wat die godin van rede verhef het en Jesus Christus vertrap het. En die mens was nie meer in die beeld van God nie, maar eerder in die beeld van 'n onrein dier. En dit is interessant dat Leonard Woolsey Bacon hierdie tyd van morele afval beskryf, en hy sê, in die laaste jare van die 18de eeu het ons die laagwatermerk van die mens se geestelikheid bereik. Ooit in die geskiedenis van die Amerikaanse kerk. Die weermaglewer het hulle gedemoraliseer, die woede van die politieke faksies, en hierdie lae materialistiese moraliteit van Benjamin Franklin, die filosofie van deïsme van manne soos Jefferson, en dan kom ons noem dit maar die afskuwelikheid van Thomas Paine. Hierdie okkulte man wat hierdie okkulte boodskappe geskryf het, en wie se geskrifte so groot basis gevorm het, en 'n fundament vir vrymense laat denke. En al hierdie mense het die mensdom basies vernietig. Die situasie wat geloof betref, kan maar net beskryf word as desperaat. En in hierdie hopelose toestand roep die mense 'n beweging tot stand. Dit was ongelooflik, dit het bekend gestaan as die groot herlewing. En dit het plaasgevind in Europa sowel as Amerika. Daar was 'n geweldige klem op die wederkoms van Christus. Die profeseë van Daniel en Openbaring, gelyktydig die groot Bybelgenootskappe, die Foreign Bible Societies, 1804, die Amerikaanse Bybelgenootskappe, 1816, die groot organisasies wat hulle bemoei het om die woord van God weer beskikbaar te maak. Dit lyk vir my, die woord is gevind in 'n pynhoop. En die woord moes weer herstel word. En geskiedkundig stem dit ooreen met die tyd wanneer hierdie woord weer in die pynhoop van die tempel gevind word. En ons het 'n datum, en toe kom een van die prominentste predikers van hierdie tyd. Mense het nie 'n benul hoe hierdie mense gewerk het en wat se invloed hulle gehad het nie. Een van hulle was William Miller. Hy was die onwaarskynlikste kandidaat. Onwaarskynlik. In die eerste plek was hy so deur mekaar in sy kop wat sy godsdienstige oortuigings betref, want eers was hy 'n deus. Nou 'n deus is iemand wat sê, daar's 'n God, maar God gee nie om nie. Ons karring hier onder aan en hy vee hom af daaraan.
Hy is daar bo, ons is hier onder. Daar is geen kommunikasie tussen die twee nie. Dis 'n dees. En toe kom hy agter, maar weet julle wat, ek kry nie antwoorde uit hierdie gemors nie. En hy was 'n vrymesselaar. 'n Vrymesselaar. En hy het beweeg in vrymesselaarskringe. En hy het op 'n kol gekom waar hy gesê het, weet jy wat, ek kan nie met al hierdie insettinge tot 'n gevolgtrekking kom nie. Ek gaan al hierdie goed nou eers 'n bietjie tersyde stel, en ek gaan my nou afsonder, en ek gaan die woord van God vat, die Bybel, sonder enige een van hierdie invloede, en ek gaan net die woord studeer. En ek wonder wat die resultaat was. Kom ons kyk. Hy het geen formele godsdienstige opleiding gehad nie. Niks. En hy het toe later sy deïsme gelos, en hy was 'n baptis, en in 1816 begin hy om ernstig die Bybel te studeer. En hy skryf, terwyl ek so die skrif studeer het, het ek uiteindelik verstaan, ek het tevrede gevoel met die gedagte, dat die profeseë wat in die verlede vervul is, enige kriterieën is waar ons kan oordeel oor die vervulling van die in die toekoms, en dat die gedagtes wat vandag so heers oor die geestelike heerskappy van Christus en 'n temporele millennium voor die einde van die wêreld, en dat die Jode moet terugkeer, en al hierdie dinge wat die mense so geglo het in daardie tyd, en vandag so terloops, dat dit nie strook met die woord van God nie. Ek sien dit nie hier nie. Ek studeer dit nou, onafhanklik van al hierdie gedagtes, en ek sien dit nie. Waar is dit in die woord? Want ek sien dat hier in die skrif, waarop al hierdie voorkeurteorieë gebaseer is, dat dit letterlik vervul moet word en al hierdie dinge, ek vind dit nie. Maar ek vind baie duidelik in die skrif dat Jesus Christus sal weer terugkom na die aarde toe, en dat hy gaan kom met die wolke van die hemel. Dis baie duidelik in die Bybel sê. En al die glorie van sy Vader by die herstel van sy koninkryk en sy heerskappy oor die hele hemele en die aarde. En dat dit sal plaasvind met al sy heiliges, en dit sal vir ewig en ewig behoue bly. Dis wat ek lees. Al hierdie ander goed, ek sien dit nie in die Bybel nie. Waar is dit? Ek sien ook hier in die Bybel, dat wanneer hy kom, die liggame van die regverdig dooies 'n opstanding sal beleef. Dis wat ek lees hier in die woord. En dat die regverdige lewendes verander sal word in 'n oogwink, en dat die sterflike dan onsterflikheid sal kry. Dis wat ek lees, maar ek kry nie die teorieë en die teologie van die ander mense nie. En dat hulle dan die Here tegemoet sal gaan in die lig. En ek het ook gesien dat die leerstelling van die millennium, soos dit in die woord van God daar beskryf word, is 'n 1000 jaar periode, maar dat daar die periode tussen die eerste en die tweede opstanding plaasvind, en nie soos wat die ander teoloë daar buite verkondig nie. Hier is iets anders wat ek kry uit die Bybel, en so gaan hy aan en hy beskryf hoe hy sien dat dit in die Bybel heel anders lyk as wat die teologie daar buite verkondig, en die teologie is so verwarrend. Dit gaan oor die koms van Christus, en ek sien dat die pausdom oorlog maak teen die heiliges, en dat dit vernietig gaan word deur die helderheid van die wederkoms. Ek lees dit hier in die skrif, ek kan dit daar sien. So ek moet ook aanneem dat die verskillende dele van die skrif wat nou na die millennium verwys, hulle vervulling moet kry na die opstanding van die regverdiges wat slaap in Jesus, want hoe kan jy 'n koninkryk hê as al jou heiliges nie daar is nie, as hulle nog slaap?
En al hierdie beloftes wat te maak het met die herstel van 'n letterlike Israel of met Israel, word toegepas deur die apostel op die Christene, wat Abraham se saad geword het. Dis wat ek lees, maar dis nie wat verkondig word nie. Iemand is verkeerd, of die Bybel is verkeerd, of die teoloog is verkeerd. Ons moet maar kies. En hoe meer hy studeer, hoe meer kom hy agter, maar die organisasies waaraan hy behoort, is nie goeie organisasies nie. Hy kan nie sy organisasie bedrywighede vereenselwig met wat hy gelees het in die woord van God. En hy skryf hierdie brief, dis sy einste handskrif, sy eie handskrif. Hy skryf, ek William Miller, wat voel dat ek alles in harmonie moet bring met die evangelie, wat die evangelie my toelaat, en om my weer eens in harmonie met die broeders van Christus te bring, stig myself of skei myself van alle verbinding met die instansie van vrymeselary. Om nooit weer gemeenskap met hulle of enige van hulle praktyke te hê nie, want dit is onverzoenbaar met die woord van God. Dis nou 'n interessante briefie. So hy sonder hom af van die vrymeselary, hy sê dit is nie verzoenbaar met die woord van God. Nou mense sê, nou kon die Here dan 'n vrymeselaar gebruik het, om 'n laaste boodskap aan te wakker. My vraag is, hoe kon hy 'n katoliek gebruik het, om die reformatie op die been te bring? Martin Luther was 'n katoliek, Tyndale was 'n katolieke priester, Martin Luther was 'n katolieke priester en katolieke teoloog. Die Here kan enige iemand bereik, wat sê, ek wil die woord van God as my enigste maatstaf hê, en op grond daarvan sal ek oordeel wat reg en verkeerd was. En Martin Luther het gesê, ek sonder my af van katholicisme. Dis verkeerd, dis nie in harmonie met die woord van God. William Miller sê, ek sonder my af van vrymeselary. Dis nie in harmonie met die woord van God nie. Dis goeie eienskappe. Dis goeie eienskappe. So, William Miller het die dag-jaar prinsip in die Bybel ontdek. Hy het die 2300 dae profesie van Deel gestudeer, en rondom 1818, na sy studies, het hy agtergekom dat die eindtyd volgens hierdie verhaal iewers rondom 1843 vervul sou wees. En 'n ander man met die naam van Samuel Snow, hy het later 'n datum uitgewerk volgens hierdie profesie, die einde van die Joodse 7de maand Tishri in die 2300 jaar, en die begin by 457. Hy gaan nou nie die Bybelstudie doen nie, en hy kom tot die gevolgtrekking dat hier iewers in die herfs van 1844 kom hierdie profesie tot 'n einde. En hulle het geglo, want dan is dit waarskynlik die datum wanneer die koninkryk opgestel gaan word, wanneer die Here weer kan kom. En dit het gelei tot 'n geweldige groot adventbeweging. Nou hierdie adventbeweging was nie 'n lokale beweging nie, dit was 'n mega beweging. En dit het gegaan oor alle denominasies, oor alle geloofsrigtinge. En van die groot predikers wat hulle daarbey aangesluit het, is mense soos Josiah Litch, hy was 'n methodiste predikant. Charles Fitch, hy was 'n predikant van die Congregational Church. Himes, hy was 'n pastoor van die Boston Tweede Christenkerk, wat dit ook al is. En Miller het uiteindelik gepreek voor massiewe gehore. En hulle het 'n tydskrif uitgebring, The Midnight Cry.
die middernag roep. Nou as 'n mens wil weet hoe hierdie manne gewerk het, en hoe ver die boodskap versprei het, dan moet 'n mens net 'n bietjie kyk wat hulle gedoen het. Van hierdie tydskrif is daar 10.000 kopieë versprei. Hulle het gepreek by 130 kampvergaderings tussen 1843 en 44 binne 'n jaar. En hulle het gepraat met 'n gehoor by die verskillende plekke van 1 miljoen mense. Maar nou as om dit in perspektief te stel, die hele bevolking van die VSA was 17 miljoen. Dit beteken 1 in 17 mense het direk na William Miller geluister. 1 in 17 in die hele VSA. Dit is nie sommer 'n klein beweging gewees, né? Miller self het in daai kort tyd 4000 preke gegee in 500 stede. Ongelooflik. Dis 'n enorme stukkie werk. Hierdie mense het gewerk. Hulle was oortuig van wat hulle geglo het. En Josiah Litch, sy interessante geskiedenis hier van die 19de eeu, hy was 'n mediese man, maar hy was ook 'n predikant van die Methodiste Episkopale Kerk. En hy het voorspel dat die Ottomaanse Ryk Augustus 1840 sou val voor die tyd op grond van hierdie profeseë, en dit het presies so gebeur. So die geskiedenis het die profeseë bevestig. En dan was daar Joshua Himes. Hy het die tydskrif, die Signs of the Times, op die been gebring. En hy was die een wat die eerste profetiese kaart gedruk het. Hy het dit nie self uitgedink nie. En hy het die groot tent laat bou. En deur middel van hierdie tent het hulle dan van stad tot stad gegaan, die tent opgestel en gepreek. Dit was die grootste evangelistiese tent in die hele VSA. So dit was nie 'n klein beweging nie, dit was 'n groot beweging. Nou Charles Fitch, hy is die een wat die kaart opgestel het waarin al die profetiese riglyne opgeskryf is. En hy het ook die boodskap begin verkondig vir die eerste keer, kom uit my volk. En later het hy bygevoeg dat Babylon is nie net Rooms-Katolicisme nie, maar sou ook insluit alle protestantse bewegings wat die doktrines van Babylon en van Rome in hulle self verskans het. So dit was 'n suiweringsboodskap. Kom uit hierdie valse ideologieë uit, sonder julle af. Kom ons maak die huis van die Here skoon. Kom ons keer terug na die woord en die woord alleen. Kom ons lê klem op die profetiese woord en op die verlossingsplan. Het is interessant dat dit ook 'n profetiese beweging was, net soos wat Jesaja voorspel is, so is die antitypiese Elia voorspel deur Jesus en dan ook in die profetiese uitleg van die Bybel in terme van die profeseë van Daniel en van Openbaring. Habakuk 2 vers 1 het hulle ook gebruik as 'n vers wat vir hulle baie beteken het. Op my wagtoring wil ek gaan staan en op 'n skansmuur my stel en ek wil speur om te sien wat hy in my sal spreek en wat ek op my klagte moet antwoord. Toe antwoord die Here my en sê, skryf die gesig op en grafeer dit op tafels, sodat hulle dit in die verbygaan kan lees, want die gesig sal nog duur tot op die vasgestelde tyd. Maar dit spoed na die einde en sal nie teleurstel nie, as dit mag vertoef. Wag daarop, want al te seker sal dit kom en nie versuim nie. Kyk, sy siel is opgeblaase in hom en nie reg nie, maar die regverdige deur sy geloof sal hy lewe. Fascinerend, 'n boodskap aan die einde van die tyd van
regverdiging deur die geloof. Dit sal blyk asof die Here sy koms vertraag, vertoef. En toe die Here 1844 nie kom nie, toe gebruik hulle hierdie profesie om te begin ontrafel, waaroor gaan dit eintlik? Toe kom hulle agter, maar dit gaan nie oor die einde van die wêreld nie, dit gaan oor 'n uittyd boodskap wat in hierdie tyd verkondig moet word. Dit kan ons nie 'n boodskap wees wat net lokaal bly nie, dit moet in die hele wêreld versprei word. En hulle ontdek die groot profesie. So die profesie wat van hulle van groot waarde was die van Habakuk 2, 1 tot 4. En so vroeg soos 1842 het hulle nie die kernprofesie gebruik, skryf die visioen, maak dit duidelik op die kliptafels, want dit is vir die mense soos hulle verbygaan, sodat hulle dit kan sien. Interessant dat hy die woord kliptafels gebruik. Waarna verwys dit? Die kliptafels. Die wet. Die wet moet weer herstel word hier aan die einde van die tyd. En die groot teleurstelling wat toe gekom het, toe Christus nie weerkom nie, het hulle toe eers begin verstaan, toe hulle hierdie profesie duidelike begin ontrafel het. Nou 'n ander man wat betrokke was op daai tyd was Hiram Edson. Na die groot teleurstelling toe Christus nie gekom het nie, het hy gesê, ag, ons was verpletter. Alles waarop ons gehoop het, was verpletter. Blaas dit, weggeskiet. Ons het geween. Dit was 'n erge geween as wanneer jy 'n aardse vriend verloor. Ek het my hart ondersoek, my hele adventbeweging, die rykste en die glorierykste herlewing in my hart, het dit niks beteken nie? Wat het gebeur? Het ons dinge verkeerd verstaan? Was dit 'n mislukking? Waar was die heilige Godstad? Is daar geen paradys nie? Dis hoe die manne gevoel het. Hulle het geween tot in die oggend. Nou Hiram Edson, hy was ook 'n methodist gewees. En hy het bepeins oor hierdie dinge. En toe kom daar een of tyd toe hy stap op sy plaas en hy so mismoedig. Toe kom daar 'n gedagte in sy kop. Amper soos 'n visioen, soos 'n beeld. En hy begin bepeins die gedagte oor die reiniging van die heiligdom. En hy begin verstaan wat die heiligdom beteken, die hemelse heiligdom wat gereinig moet word. En hulle het later gepubliseer in The Day Dawn en The Day Star. En van hierdie tyd af het die groot kernwaarhede waarop die eindtydbeweging gebaseer moet wees, begin ontvou. 'n boodskap van herstel die mure, herstel die pynhope. Die wet was die standaard van geregtigheid en die heiligdomsboodskap was die oplossing vir die oortreding van die wet. Die wet het net vir jou gesê wat reg en verkeerd is. Die wet het jou veroordeel tot die dood toe, want ons is almal wetsoortreders. Wat was die oplossing? Die heiligdomsleefstyl. Sien daar die lam van God, die Elia boodskap. Sien daar is die lam van God. Hy is die oplossing vir die probleem dat die wet ons ter dood veroordeel. Die verlossingsplan is in die heiligdomsleefstelling. Die lam sal sterf en die bloed van die lam reinig my van ongeregtigheid. En ek gaan gereinig word deur Christus, die water kom. Hy is die lig van die wêreld. Hy is die middelaar, die rookaltaar, die wierookaltaar. Hy is die brood van die lewe. Ek moet hom internaliseer, sy karakter internaliseer. Romeine 5 vers 20, maar die wet het daar bygekom sodat die misdaad meer sou word. En waar die sonde meer geword het, het die genade nog meer oorvloedig geword. Die verhouding wet en genade
Die mensdom is so verward oor die verhouding wet en genade. Die wet gaan my wys hoe erg ek is. Dit gaan erger en erger word hoe langer ek myself met die maatstaf van die wet vergelyk. En derhalwe het ek 'n geweldige genade nodig wat groter is as die verdoemnis van die wet. So wanneer die wet my sondes wys, dan moet genade nog groter wees as hierdie dinge. Die wet is 'n spieël van my karakter, maar Christus is die oplossing van my probleem. So die eindtyd boodskap is eintlik 'n boodskap van genade, geregtigheid deur Christus se bloed. Aan die begin het God die mens onder wet geplaas. Dit was noodsaaklik. En hy was 'n onderdaan aan die staatsstelsel van God, want geen regering kan sonder God wees, nie. Maar genade en gehoorsaamheid is met mekaar gekoppel. Jy kan hulle nie van mekaar skei, nie. Johannes 15 vers 10, as julle my gebooie bewaar, sal julle in my liefde bly, net soos ek die gebooie van my Vader bewaar en in sy liefde bly. Romeine 1 vers 5, wie ons genade en apostelskap ontvang het, om geloofsgehoorsaamheid te verkry onder al die heidene ter wille van sy naam. Terugroep na gehoorsaamheid, maar nie sonder om Christus te verhef as die oorsaak en die oorhebber van ons gehoorsaamheid. Voor Christus die voorvloed wêreld vernietig het, het hy ook 'n boodskap van genade gestuur. Hy het die volk gewaarsku oor hulle afvalligheid, maar daar was 'n boodskap van genade. En die Bybel sê in Genesis 6 vers 8, maar Noag het genade gevind in die oë van die Here. En die ou wêreld nie gespaar het nie, maar Noag, die prediker van geregtigheid met 7 ander bewaar het, toe hy die sonvloed oor die wêreld van goddelose mense gebring het. Hier is ook 'n tipe van die eindtyd. Want Lukas sê vir ons, en soos dit gebeur het in die dae van Noag, so sal dit ook wees in die dae van die Seun van die Mens. God sal nie die wêreld wat vergaan ten gronde laat gaan sonder 'n boodskap van waarskuwing nie en 'n boodskap van genade. Sal nie gebeur nie. So die eindtyd boodskap moet in hierdie rigting wees. Toe Moses op die berg Sinai was, het hy die wet ontvang, geskryf deur die vinger van God. En Moses was 'n tipe van Christus. Nou is interessant, toe Moses daar op die berg was, toe gaan die volk mal. Toe gaan die God die volk mal en hulle maak afgode. En hulle sê, waar is hierdie Moses? Hy vertraag sy koms. Ons weet nie wat van hom geword het nie, soos die wêreld aan die einde van die tyd. Christus, waar bly jy? Hy vertraag sy koms, kom ons doen maar ons eie ding, en die wêreld is vol afgodery. Toe die volk sien dat Moses vertoef om op die berg af te kom, het die volk rondom Aaron versamel en vir hom gesê, met ander woorde, rondom hulle priesters en predikante, kom maak vir ons gode, wat voor ons uittrek, want hierdie Moses, die man wat ons uit Egipte land laat optrek het, ons weet nie wat van hom geword het nie. Waar is hierdie wederkoms? Die Here vertraag nie die belofte, soos sommige dit vertraging ag nie, maar hy is lankmoedig oor ons en wil nie hê dat sommige moet vergaan nie, maar dat almal tot bekering moet kom. Daar's 'n tyd vir alles. Daar's ook 'n profetiese tyd vir die wederkoms. Nou die doktrines wat kerndoktrines is van die eindbeweging, kom van hierdie 3 bewegings. Die eerste een is die heiligdomsleerstelling wat weer ontdek is. Dis die verlossingsplan in sy detail. Kom ons soek dit uit die woord van God, die verlossingsplan. En dit het ontwikkel rondom Desember 1844. En toe kom daar 'n klomp vroue bymekaar en hulle het gekniel en hulle het gebid. En 'n jong meisie met die naam van Ellen Gould Harmon het
'n visioen gekry. Met ander woorde, die gees van profesie is uitgestort oor 'n vrou. Nou het ons 'n parallel met 'n eindtydbeweging, 'n beweging wat 'n tipe kan wees vir 'n eindtydbeweging, waar daar ook 'n vroue profeet is. Ja, die storie van Josia. So hier aan die einde is hier die jong vrou, en is dit Bybels, Openbaring 12 vers 17, en die draak was vertoond op die vrou, die kerk, en hy het weggegaan om oorlog te voer teen haar ander nakomelinge wat die gebooie van God bewaar, so die gebooie moet weer herstel word, en die getuienis van Jesus Christus hou. Nou, wat presies beteken die getuienis van Jesus Christus? Openbaring 19 vers 10, en ek het voor sy voete neergeval, voor die engelse voete, val Johannes in sy visioen, om hom te aanbid, maar hy sê vir my, moenie, hier is 'n voorbeeld, jy gaan vir geen engel bid nie, en jy gaan voor geen mens neerval nie, bid vir God alleen. Ek is 'n medediensknegt van jou en van jou broeders, wat die getuienis van Jesus het, daar het ons dit, aanbid God, want die getuienis van Jesus is die gees van profesie. Hier is 'n belofte, dat aan die einde van die tyd, die wat voortgaan, die oorblyfsel, die laaste boodskap, die antitypiese Elia boodskap, die Josia verhaal, gaan homself herhaal. En dit gaan 'n profetiese beweging wees, en daar's 'n vrou wat geroep is tot hierdie taak. Die derde doktrine, so dit was die heiligdom, dit was die gees van profesie, en die derde doktrine was die Sabbat. Dan het jy die wet weer in sy volheid, wat in pyn gelê het, jy die heiligdomsleerstelling, 'n goeie verstandhouding van die verlossingsplan, en jy die gees van profesie. Nou, die 7de dag Sabbat het begin toe Joseph Bates, hy was 'n seevader, sal net nou 'n bietjie oor hom gesels. Toe hy 'n traktaat gelees het, die hoop van Israel, en hy het besef, volgens hierdie traktaat en die Bybelstudie wat daarin was, dat die Sabbat belangrik was. En hy het toe 'n traktaat gepubliseer in 1846 oor die 7de dag Sabbat, dat dit 'n ewige teken sal wees. En uiteindelik het James White en Ellen Harmon White, omtrent die tyd toe hulle getroud is, hierdie dingetjie in die hande gekry, dit studeer en besef, maar ons moet, dis waar, ons moet die Sabbat hou. En hulle het begin Sabbat hou. En teen 1848 was die 5 pilare van die laaste beweging rotsvas geanker. Die heiligdomsleerstelling, waar Jesus die antitype is van wat gebeur het. Hy is die lam van die offerstelsel, maar hy is ook die hoë priester wat voorbidding doen in daai stelsel. Die tweede doktrine is die wederkomsdoktrine. Christus kom weer. Maar die wyse waarop hy weerkom, die gebeurtenisse wat daar gebeur, op grond van Bybelstudie, vas. Die derde een was die Sabbat, die ontdekking van die Sabbat, en dan 'n geweldige leerstelling, die toestand van die dode. Want as ons almal onsterflik is, hoekom moes Christus gesterf het? Hy kon dit homself gespaar het. Christus het gesterf, sodat ek die ewige lewe mag hê, maar as ek onsterflik is, het ek tog 'n ewige lewe. En hoekom gaan ek hemel toe, as ek sterf, as daar 'n opstanding kom aan die einde van die tyd? Dit is baie verwarrend. So die leerstelling van die toestand van die dode, dat dit 'n slaaptoestand is, soos die hervormers, Martin Luther en Tyndale en al daai manne geglo het, wat hulle vandag nie meer glo nie, want hulle glo die Rooms-Katolieke weergawe, 'n dood, 'n slaap, 'n opstanding. Lazarus slaap, ek gaan hom wakker te maak. Hierdie leerstelling, en dan die gees van profesie, dis die 5 pilare van hierdie beweging.
En uit die gees van profesie kom daar weer eens 'n herontdekking van die oertoestand, die toekomstoestand van die mens in sy fisiese realm, die gesondheidsboodskap, alles wat daarmee gespaard gaan. En daar is 'n volledige boodskap, 'n boodskap wat nie net die geestelike aanspreek nie, maar ook die fisiese. Net soos Jesus, hy het voorsien aan die fisiese behoeftes, en dan het hy die geestelike behoeftes gevul. As voorbeeld het ons Petrus se leer. Immers sy goddelike krag het ons alles geskenk, wat tot die lewe en godsvrug dien, deur die kennis van hom wat ons geroep het deur sy heerlikheid en deeg. 2 Petrus 1 vers 3. Waardeur hy ons die grootste en kosbare beloftes geskenk het, sodat julle daardeur deelgenote kan word van die goddelike natuur. Hier is 'n boodskap van verandering. Ons is gefalle wesens en ons moet verander word, sodat ons deelgenote word in die goddelike natuur. En dan gee hy 'n volgorde waarin dit plaasvind. Nadat julle die verdorwenheid ontvlug het wat deur die begeerlikheid in die wêreld is, en juist daarom ook moet julle met aanwending van alle ywer by julle geloof. So ons begin met geloof. Ek was ongelowig en ek vind nou geloof. Ek was 'n ateïs byvoorbeeld in my geval en ek vind die woord van God. En ek het so 'n tikkie geloof. Nou voeg by die geloof deeg. Ek kan nie laat dat dit daar bly by geloof nie. Ek moet iets daaromtrent doen. Ek kom agter ek is bietjie skeef. Ek moet my lewe in harmonie bring met die prinsipe van God. Ek voeg by my geloof deegte. Daarbij moet ek voeg kennis. Ek moet groei in die waarheid. Ek moet die woord studeer. En daarbij moet ek voeg selfbeheersing. As ek die woord bestudeer, dan kom ek agter, oeps, hier's fout met my karakter. Ek sal 'n bietjie moet kap aan hierdie karakter. Selfbeheersing. Lydsaamheid. Ek moet 'n bietjie geduldiger wees as wat ek is. Ek kan nie so ontplofferig wees soos ek was nie. Hier's 'n groeiproses. En daarbij, by hierdie godsvrug van lydsaamheid, broederliefde en naastenliefde. En hierdie dinge by julle aanwesig is en toeneem. Want hy by wie hierdie dinge nie aanwesig is nie, is blind en kortsigtig. So hier is 'n boodskap, mense, jy kan nie net glo, verlos, altyd verlos nie. Groei, laat die woord jou verander. Dis nie 'n towerstaf nie, is 'n proses. En hier lees ons in die Review and Herald, dat Ellen White skryf, sy praat oor hierdie leer, wat Petrus voorstel, en hy sê, dis die boodskap wat ons moet gee, ons moet leer, om te verander, en toe te laat dat God ons verander. En die jeug moet kyk na Petrus se leer. Dis nie 'n towerstaf teologie dien nie. Saam met die Here worstel jy deur jou karakterswakhede. Jy kyk in die spieël van die wet en jy sê, Here, verander my. Maak my wat ek kan wees en verander my van wat ek is. En dis die boodskap. Om die ewige lewe te vererwe is nie 'n maklike ding nie. Niemand kan net so sonder moeite daar in die hemel instap nie. As iets wat moet gebeur. Ons moet verander. Ons moet nie toelaat dat die wêreld ons beïnvloed. Ons moet ons afsonder van dit wat onrein is. So as ek 'n man is wat kyk na al die, jy weet, die goedjies waarna mense nie moet kyk nie, en die televisie, en die oogies gaan links en regs, en blaai in allerhande tydskrifte, sit weg, vra vir die Here, maak skoon my hart, en dan moet ek nie terugkyk nie, ek moet vorentoe gaan, ek moet sorg dat dit reg kom.
Nou, die interessante storie van Ellen White en van James White kan ons nou nie in hierdie kort lesing beskryf nie, daar is ander lesings daaroor, maar dit is 'n fascinerende storie. As ek kyk na die pioniere, wat geroep is om hierdie beweging aan die rol te sit, en om die kernwaarhede te verkondig, dan kan ek nie help dink aan Josia nie. Dit was jong mense, 'n jong beweging met jong mense, nie ou verknoste mense nie. As ek dink aan James White, hy was een van die eerste sterk leiers in hierdie beweging. Hy was die man van die een wat visioene gekry het. En hy het vreeslike swak oë gehad. Hy was skeel, hy was heeltemal skeel. Sy oë het so gestaan. En hulle stuur hom skool toe. Hy wil so graag skool toe gaan. Hy sit daar op die skoolbank. Hy sien niks voor hom nie. Niks. Sy een oog sien die kant en sy ander kant oog sien die kant. Die onderwyser sê vir hom, kom sit hier jou voor en kyk of jy kan sien. Hy kyk met sy oë so, hy sien niks. Uiteindelik sê hulle vir hom, luister, gaan nie werk nie. Ag, en daai dae het hulle nie chirurge gehad wat ons vandag het nie. Jy moet huis toe gaan, boet, gaan nie werk nie. Hy is so teleurgesteld, hy gaan huis toe. Hy het geen opvoeding nie, niks op skool nie. Hy leef maar daar by sy pa op die plaas. En hy boer. En hy word groot en hy was nooit in die skool nie. Hy kan nie lees nie, hy kan nie skryf nie, hy kan niks doen nie. Dit is 'n interessante geskiedenis van sommige van die pioniere van hierdie beweging. En toe hy 19 jaar oud is, toe word hy siek. En hy kry 'n geweldige hoë koors. En hy lê in die bed en hy bewe en hy sweet. En hy is op die punt van die dood. En die mense dink hy gaan dood. En hy lê vir dae in hierdie koors. En toe die koors breek, skielik sien hy sy oë is reguit. Hy kan sien. Hy kan sien wat voor hom gaan. Voor hom aangaan. En toe Herstel toe sê vir sy pa en sê, maar luister, ek wil skool toe gaan. Ek wil leer. Ek kan sien. En hy sê vir man, jy is belaglik. Jy is 19 jaar oud. Hoe sal jy lyk op die skoolbanke met daai kindertjies? Jy sal lyk soos die pampoen van die klas. Hy sê, ek gaan nie om nie, ek wil skool toe gaan. Hulle sê, jy is heeltemal kranksinnig. Hy sê, ek wil skool toe gaan. Sy ouers sê, gaan skool toe. Hy gaan sit in daai skool. Hy is 19 jaar oud. Hy begin om te leer en te lees en te skryf. In 3 maande het hy ingehaal tot waar die kindertjies was. Binne 'n jaar was hy klaar met die hele skoolprogram, soos wat ons sou hê tot in graad 12. Matriek. Hy het alles geken, algebra, wiskunde, geskiedenis, al die vakke, aardrykskunde, alles geken, gelees, geskryf, en hy was die beste van almal. Hy was so goed dat hulle vir hom die volgende jaar aangestel het as onderwyser om klas te gee. Binne 'n jaar. Dit wil gedoen wees. Dit wil gedoen wees. En hierdie man wat so skeel was, het jy is goed sien, hè? Binne 'n jaar leer hy hierdie dinge. Ongelooflik. En hy kom in aanraking met Joseph Bates se artikel oor die 7de dag Sabbat, en hulle trou en hulle het 'n paar kindertjies, en Ellen White, sy vrou, skryf oor haar visioene. Nadat ek die visioen van God gekry het en hy vir my lig gegee het hy vir my gesê om dit te verkondig. Maar ek was bang, ek was jonk, ek wou dit nie doen nie. Hulle sou dit mos nie van my aanvaar nie. Ek was aan 'n kind. Ek was aan 'n jong meisie. Sy was 17 jaar oud. En jy weet, vandag is daar mense wat hierdie geestelike gawe afkraak. Byvoorbeeld 'n man met die naam Dr. Moleros Coperos, 'n man van Loma Linda Universiteit en 'n afgetrede mediese man,
die stigter van die tydskrif Spectrum, hy skryf, nee wat, dit was epileptiese aanvalle wat hierdie vrou gekry het. Nou jy weet, ek het dit my taak gemaak om te lees wat hierdie vrou skryf, en ek moet vir julle sê, dis die beste epileptiese aanvalle wat ek nog ooit gelees het. Ek het nog nooit sulke goeie epileptiese aanvalle gelees. Hier is die tydskrif Spectrum, waar hy, as die eerste stigterslid en die rubriekskrywer en uitgewer, hierdie goed kwytraak. So daar is mense wat hierdie ding sal afkraak, maar of het autentiek is of nie, mens moet maar kyk in die Bybel. Openbaring 10 vers 9, en ek het na die engel gegaan en hom gesê, gee my die boekie. Toe sê hy vir my, neem en eet dit op, en dit sal jou maag bitter maak, maar in jou mond sal dit soet wees soos heuning. Toe neem ek die boekie uit die hand van die engel, en ek eet dit op, en in my mond was dit soet soos heuning, maar toe ek dit geëet het, het my maag bitter geword. En hy het vir my gesê, jy moet weer profeteer oor baie volke en nasie en tale en konings. Hier is die adventverhaal. Hulle die boekie, dit is 'n profetiese woord, wat gesluit was, gekry uit die hand van die engel, en die engel het gesê, die boek is oop, studeer die profesie. Hulle het die profesie gestudeer, en dit was 'n soete ondervinding wat bitter geword het. En toe dit bitter en treurig was, toe sê die stem, julle moet weer profeteer. Dis die beweging van die adventbeweging. Die boek Daniel het die profesie wat gesluit is tot die eindtyd. En toe hulle begin verstaan het wat Daniel sê oor die eindtyd, Miller het gekom en dit vir die eerste keer ontrafel, het hulle die soete verwagting gehad van die wederkoms, maar dit het nie gekom nie, dit het bitter geword. Maar die engel sê, julle moet weer profeteer aan baie volke en menigtes en tale en konings. So die boodskap wat weer verkondig moes word, was die van Openbaring 14. Die uur van sy oordeel het gekom, aanbid hom, wat die hemel en die aarde en die see en die waterfonteine gemaak het. En in hierdie boodskap stuur God 'n waarskuwing, wat as dit aanvaar word, die boosheid van die wêreld sou uitsluit. So dis 'n belangrike boodskap, 'n eindtyd boodskap. Die heiligdom gaan 'n punt wees wat spesiaal aangeval word, die heiligdomsleerstelling. Die heiligdomsleerstelling is so logies. En as ons daar lees in die boek van Hebreërs oor die heiligdomsleerstelling, dat ons het 'n hoë priester wat voorbidding vir ons doen, nie in 'n aardse tempel nie, maar in 'n hemelse een. En dat hy nie ingegaan het met sy eie bloed nie, met die bloed van beeste en skape, maar hy het ingegaan met sy eie bloed. En daar doen hy vir ons voorbidding. Daai hele stelsel verduidelik vir ons die verlossingsplan. As ons dit verwerp ons die verlossingsplan. En Satan sal poog om hierdie wonderlike boodskap te vernietig. Maar dit is een van die boodskappe wat moet uitgaan in die einde van die tyd. 1843 kom Leach en hy maak hierdie kaart en hy skryf die groot profetiese gebeurtenisse soos uiteengesit in Daniel en die boek Openbaring neer, sodat mense dit kan sien en studeer. En dit is duidelik, mens kan nie daaraan roer nie. En hierdie groot profetiese boodskappe, die wêreld weet niks daarvan nie. Maar die hervormers het daarvan geweet, hulle het daarvan geweet, en hier aan die einde word dit weer ontdek, en het word verkondig aan die wêreld, maar daar is so valse ideologie wat versprei is, dat daar natuurlik 'n botsing sal kom. En hier voor 1844 was die mense eensgesind. Later kom daar weer verwarring. Maar as ons bly by die pioniere, as ons bly by die manne wat hierdie kerk gestig het, 'n man wat so skeel was dat hy nie kon kyk nie, William Miller, wat 'n dees en 'n vrymeselaar was, wat daar uitgekom het, en daai predikus, en James White met die skeel oë,
en sy vrou met 'n gesig wat stikkend geslaan is en net 3 jaar skoolopleiding. En op 17-jarige leeftyd word sy geroep om te bevestig wat deur Bybelstudie, gefundeerde Bybelstudie daar gestel is. En dan mense soos J.N. Andrews. Hy los skool op die ouderdom van 11. So net skool gegaan tot op 11-jarige ouderdom. Hy leer homself. Uiteindelik praat hy 7 tale vlot. 7 tale vlot en hy kan skryf in al 7 tale. 11 jaar gaan hy uit die skool uit. Dis ongelooflik. En hy begin die 7de dag Sabbat hou toe hy 17 jaar oud is. En hy het begin werk as 'n predikant toe hy 21 jaar oud was. En toe het hy deel geword van die komitee wat al die geskrifte van hierdie beweging sou versprei. Jong mense, is dit antitype van Josia. Uriah Smith, een van die groot manne, hy verloor sy been toe hy 12 jaar oud was. 12 jaar oud, verloor hy sy been. Door die knie. En daai dag het jy stok gekry, soos Captain Hook, jy weet. Dan loop jy maar so. Hy sê, hy kan nie so stadig loop, nie? En hy ontwerp die been met die buigbare knie en die buigbare voet. Hy ontwerp het, hy maak 'n protese vir homself en hy begin loop. Dit was die protese wat vandag nog die modelvorm van moderne proteses. Die patent word opgeraap deur die Amerikaanse weermag vir hulle verwronge soldate, hulle soldate wat bene verloor het. Dis die tipe manne wat hier betrokke was. Teen 20 is hy lid van die publiseringswerk. Loughborough. Hy begin om die literatuur te verkoop. Hy verpak het in groot vet pakkies en verkoop het vir 35 sent. En dan, omdat hy 'n baie sieklike mens was, begin hy die gesondheid baie bestudeer en hy maak die handboek van gesondheid en hy praat oor fisiologie en hierdie dinge. 'n Gesondheidsboodskap word ingebou in hierdie werklikheid. Joseph Bates, 15 jaar oud, toe gaan sit hy op 'n skip. Later word hy seekaptein. Hy het 'n hele groot trommel in sy kamer en in hierdie trommel is al die boeke van die wêreld. Jy weet, boeke oor nonsens, verhaaltjies so spionasie en sulke goed, en dis al wat hy lees. Maar hy is getroud met 'n baie eerbare vrou. Hy sê gee om vir hom. En elke keer as hy weggaan en op sy skip wegreis, dan gaan sy na sy kajuit toe en in hy trommeltjie sit sy 'n Bybel. En hierdie man daar op see, blykbaar het hy gevloek soos 'n matroos, maar net kan vloek. En hy was 'n grove man. Het net hierdie een boek, die Bybel, plus al daai gemorsboeke, maar hy begin hierdie Bybel lees. Op sy eie hou hy op met vloek. Toe hy hierdie woord lees, hy besluit, ek kan nie meer vloek nie. Hy besluit, ek kan nie meer so suip nie. Hy gooi sy drank weg. Hy besluit, hierdie tabak wat ek rook, ek is die tempel van die Heilige Gees, ek kan nie dit doen nie, hy gooi dit weg. En daar word hierdie man 'n prediker, die onwaarskynlikste groep mense, 'n skieloog, 'n afbeen-ou, 'n vrou met 'n gebreekte gesig waar een oog hoër sit as die ander ene, 3 jaar opleiding, 'n skeepskaptein wat net gemorsboeke gelees het en gevloek het soos 'n matroos. Dis die manne. Dis die manne van hierdie beweging. Steven Nelson, hy word die eerste evangelis en administrateur. Hy reis na Engeland, na Australië, na Nieu-Seeland, na Londen, en dan begin hy na die ooste, Wes-Europa, Suider-Afrika, India, China, Japan, en hy doop mense in China en in Japan.
Hierdie beweging het 'n ontsettende interessante geskiedenis. Ellen Amen, eerste visioen, 17 jaar oud. George Washington Amadon, 21 jaar oud. Alan Bird, 20. Butler, 22. Daniels, 20. Hiram Edson is die enigste ou bok, 37 jaar oud. Hy het al baard gehad. Herstel, 20. Moses Hall, 20. Loughborough, 20. Sarah McEnteffer, wat bekend staan as die Bulldog. Sy was 'n tawwe tannie. Almal jong mense, 'n jong beweging, met 'n groot boodskap. Is dit moontlik dat God so bende bymekaar sal roep, om sy eindtyd boodskap te verkondig? Is dit moontlik? Hierdie kerk het 'n baie belangrike opdrag. Dit is 'n heilige opdrag. En elke lid moet sorg dat hy 'n kanaal is deur wie God kan werk. 1 Korintiërs 2 vers 4. En my rede en my prediking was nie in oorredende woorde van menslike wysheid nie, maar in die betoning van gees en krag. Al die gemors wat die wêreld geleer het, as hulle breine deurspoel was deur al hierdie goed, hoe sou die suiwer boodskap pos kon vat? Sodat julle geloof nie in wysheid van mense sou bestaan nie, maar in die krag van God, sê 1 Korintiërs 2 vers 5. En as 'n mens teruggaan in die geskiedenis en mens kyk na die mense soos Johannes die Doper, die Bybel sê hy het geen opleiding gehad in die skole van die Fariseërs nie. Want let op julle roeping, broeders, julle is nie baie wyse na die vlees nie. Nie baie magtiges, nie baie edeles nie. Dis nie sulke grand mense wat deelneem aan hierdie boodskap nie. As jy baie van hulle, daar's 'n paar wat wyse manne was. Paulus was 'n wyse man. Maar so moes hy 'n paar klappe kry voordat hy tot sy sinne gekom het. Is dit nie so nie? Maar wat dwaas is by die wêreld, het God uitverkies om die wyse te beskaam, en wat swak is by die wêreld, het God uitverkies om wat sterk is te beskaam. En wat onedel is by die wêreld en wat verag is, het God uitverkies. En wat niks is, om wat iets is, tot niet te maak. Sodat geen vlees vir hom sou roem nie. Maar deur hom is julle in Christus Jesus, wat vir ons geword het, wysheid uit God en geregtigheid en heiligmaking en verlossing. Daarom soos geskrywe is, dit die wat roem moet in die Here roem. Dis Bybels. Van die geleerde manne. Dis goed as hulle daar is. Maar as hulle nie gevul is deur die Gees van die Here nie, wat beteken dit? Dan beteken dit niks. Liewe sê Johannes die Doper, die mees bruikbare mense in die wêreld is die wat nie so verhewe is nie. Die wat nie so selfversekerd is, wat, nou ja, die eer van die wêreld ontvang nie. Dis nie hulle nie. Maar dis mense wat bereid is om hulle te laat verander deur die Gees van God, en hulle sal 'n reguit getuienis gee. Dis wat nodig is. Ons het nie woorde nodig wat salf aansmeer aan elke onheilige ding nie. Reguit woorde, kom ons maak reg wat verkeerd is. So, die eindtyd kerk, en ek is oortuig, dat net die 7de dag Adventiste kerk se boodskap voldoen aan hierdie vereiste. Dit is meer van 'n beweging as wat dit 'n kerk is. Dit is 'n saamroep van almal wat glo dat die Bybel die enigste maatstaf is. En elke instansie van hierdie kerk moet vir die wêreld weet wat Josef in Egipte was en wat Daniel in Babylon was. En ons is 'n antitypiese Babylon. Ons moet staan vir hierdie kernwaarhede. Sal die kerk perfek wees? Israel was nie perfek nie. Ons hoef nie te vrees of te twyfel nie, omdat hy nie perfek is nie. As daar dinge is wat reggestel moet word aan die kop van die werk, die Here sal dit doen. Maar soms laat die Here
afvalligheid toe, sodat ons tot ons sinne kan kom. Maar die oorsprong van hierdie kerk word bespot in die oë van die wêreld. Kyk maar op die webblaaie. Here, kan ons nie werk met sulke mense nie? Skeel mense, mense sonder formele opleiding nie. Maar wat het hulle geskryf? As ek daai goed lees vandag, en ek is nie 'n ongeletterde man nie, ek het 'n string grade, nie dat ek daarmee wil roem nie, want ek het 'n klomp gemors ook geleer, wat ek eers moes verwyder uit my kop uit. As ek daai pioniere so goed lees, dan staan ek verstom. Ek sal my woordeboek moet haal en ek sal moet naslaan, om te verstaan wat hulle sê, en die diepte, en die lig wat daarin is, as ek die Bybel vat en ek sien, die harmonie, dis verstommend. Satan gaan nie hierdie boodskap omverwerp nie. Hulle sal getroue wagters wees tot aan die einde. Hulle sal vasstaan. Hulle het 'n boodskap. Weet julle wat? Ons sal nooit weet wat agter die skerms gebeur het tot eendag nie. En die wêreld het 'n skuld teenoor die hervormers van alle eeue. As dit nie vir hulle was nie, as dit nie vir die hervormbewegings was, oor al die eeue sou ons nie eens meer hier wees nie. Ons sou lankal so Sodom en Gomorra gewees het. En as ons dink wat hierdie manne en vroue het gedoen het, nie tot God uiteindelik vir ons in die ewige lig te kenne gee wat gebeur het, sal ons weet wat gebeur het. Wie het gepraat in die howe? Wie het gepraat by regerings? Wie het gepraat in parlemente? Daar het manne opgestaan wat geskiedenis verander het. Daar het waarskynlik engele opgestaan om dinge te keer. Ons lees dit daar in die boek Deel. Ek het gekeer, sê die engel. Ek is gestuur om te keer. En die grootste manne wat geloop het onder manne, hulle word verag. Hy tog het soos 'n lood voor sy aangesig opgespreid, en soos 'n wortel uit droë grond, sê Jesaja 53 vers 2. Hy het geen gestalte of heerlikheid gehad, dat ons hom sou aansien nie, en geen voorkoms, dat ons hom sou begeer nie. Jy weet, as ons sy beeld reflekteer, dan dink ek sal ons ook kwalifiseer. Ons sal geen gestalte hê waar mense sê, wow. Ek dink nie so nie. Ek dink die meeste mense sal maar met veragting kyk na mense wat glo God het letterlik geskep en sê, dit kan mens nie wees nie. Daai mense is 'n bietjie kranksinnig. Hy was verag en deur die mense verlaat. 'n man van smarte en bekend met krankheid. Ja, soos een vir wie 'n mens sy gelaat verberg. Hy was verag en ons het hom nie geag nie. As hulle Jesus so behandel het, dan sal hulle sy kerk ook so behandel. Ek is soms verstom as ek lees op die webblaaie vandag wat geskryf word oor hierdie kerk. Ek het nog nooit so baie leuns en verdraaiings in my lewe gesien nie. En ek is verstom dat mense nog aansluit by hierdie beweging, ten spyte daarvan. Want as jy werklik op die grond afgaan, en jy studeer dit deeglik, vergelyk dit met die Bybel, dan kom jy agter wat se vyandskap daar is. Dat hulle bereid sou wees om te sê, laat Barabbas, die rower en die moordenaar, laat hom vrygaan, maar daai ene, kruisig hom. En toe dit al in die middel van die fees was, het Jesus opgegaan na die tempel en geleer, en die Jode het hulle verwondering gesê, hoe kom hy aan die geleerdheid, terwyl hy geen onderwys ontvang het nie? En mense wat lesings bywoon, van waarvoor hierdie kerk staan, en wat die waarhede is, sê dieselfde ding. Waar kom julle dan? Hoe kom hierdie ander nie daarvan nie?
Voorwaar ek sê vir julle, onder die wat uit vroue gebore is, het daar nie een opgestaan wat groter is as Johannes die Doper nie. Maar die kleinste in die koninkryk van die hemele is groter as hy. Nou wat het hom so groot gemaak, Johannes die Doper? Hy het hom afgesluit van die tradisies en dit wat die geleerde manne geleer het. Hy het hom daar self van hierdie dinge afgesonder. En hy het 'n hoë roeping gehad. Hy was die voorloper van Jesus Christus. Hy was in die wildernis. En hy het nie toegelaat dat die gebruike en die ideologieë en die doktrines van die wêreld hom beïnvloed nie. Hy het die woord van God gepreek. En die Heilige Gees was saam met hom. En Christus se volgelinge sal deur moeilike tye gaan. Hulle gaan swaar tye tegemoet. Maar hulle het die geskiedenis dikwels verander. Ek wil so 'n paar interessante voorbeelde noem. Van die Ou Testament en dan een moderne een. Abraham, Moses, Joshua, Caleb, David, Paulus, Barnabas, Stefanus, al hierdie mense, in die bietjie moderne tyd, Johannes, Luther, Tyndale, hulle het gestaan teen die hele wêreld, maar hulle het die wêreld verander, hulle het hom in 'n ander rigting ingestuur. En hierdie man, wie ken hom? Behalwe William Miller en James White en Ellen White en al hierdie mense, wat van Alfonso T. Jones? Dis 'n interessante man gewees. Hy was betrokke by die boodskap geregtigheid, regverdigmaking deur die geloof. Maar nie net hy nie. Daar kom 'n dag, Amerika wil wetgewing inbring, waar almal wat die Sabbat hou, vervolg gaan word. En dit sou die eindtyd ingebring het volgens die profeseë. Maar hierdie man alleen, staan voor daai hele magtige regeringsstelsels van die FSA en met sy suiwer, artikulêre argumente vernietig hy hulle ideologie. Ek glo in my hart dat hierdie man alleen, gedryf deur die Gees van God, dit moontlik gemaak het dat ek nog hier is. Dat ek nog 'n besluit kan maak. Moenie hierdie boodskap onderskat nie. En die vraag wat ek het, moet hierdie boodskap eindig met 'n trompetgeskaal, of moet dit wees soos 'n hondjie, wat net so sagte geluitjies maak? Want die Bybel sê in 1 Korintiërs 14 vers 8, want as die basuin ook 'n onduidelike klank gee, wie sal klaarmaak vir die oorlog? Ons moet tog 'n duidelike boodskap hê. Roep uit die keel, hou nie terug nie, verhef jou stem soos 'n basuin en verkondig aan my volk hulle oortredings en aan die huis van Jakob hulle sondes, Jesaja 58 vers 1. 'n Eindtyd boodskap wat verkondig moet word en die pynhope moet weer opgebou word. As ons boodskap 'n fluisterboodskap is, dan gaan ons maar net een denominasie tussen baie wees. Dis nie waarvoor ons geroep is nie. Miskien kan ons dan 'n brugbouer word, wat almal bymekaar snoer, en dan kan ons almal gelukkig sit in 'n Babiloniese verwarring. Maar as ons 'n duidelike boodskap bring, 'n boodskap van skeiding, wat 'n volk afsonder, 'n heilige volk, wat die woord van God weer in die pynhoop en in die ashoop van Babiloniese verwarring gevind het, en het weer beskikbaar gemaak het aan die wêreld, en vir hulle gelees het, en vir hulle gesê het, kom in harmonie, gooi uit wat in julle lewens verkeerd is, maak reg, want die Here kom binnekort. Dan sal ons 'n duidelike boodskap hê. Gaan ons 'n duidelike boodskap hê oor 666? Gaan ons 'n duidelike boodskap hê oor wat sê die Bybel van die Antichrist? Gaan ons 'n duidelike boodskap hê van gehoorsaamheid teenoor genade? Gaan ons 'n sopboodskap hê of gaan ons 'n duidelike boodskap hê? Ek glo God se volk is nie impotent nie, hulle het God se gees agter hulle.
Ons lees hier so in die gees van profesie, toe die groot stryd vir die eerste keer afrol van die drukperse. En hy word beskikbaar gestel aan die mensdom. Moes dit eintlik bo enige ander boek versprei word. Maar die boek het nie gedoen wat dit moes gedoen het nie. Hoekom? Want daar was mense wat dit teruggehou het, wat gesê het, nee, ons kan nie so prompt uit wees nie. Ek was nou net in Europa. Een van die groot koppe het gesê, maar hierdie boek is 'n probleem. Ons kan ons hierdie boek in hierdie tyd waarin ons lewe van ekumene en broederliefde tussen al die geloof, ons kan ons hierdie boek versprei nie. Want hierdie boek sê die teenoorgestelde, maak reg, kom uit. En het noem die dinge by die naam. Sy sê, hulle wat gekeer het, dat hierdie boek uitgaan soos herfsblare, sal 'n antwoord skuldig wees teenoor God. Ek is so dankbaar dat my kerk besluit het om hierdie boek weer te druk. Ek is so dankbaar dat my kerk besluit het hierdie boek moet uitgaan soos die herfsblare. Maar aan die ander kant is ek so teleurgesteld dat sommige sê, kom ons trek al die tande van die boek. Kom ons trek al die tande, een vir een uit. En ons reduseer die boekie tot op die grootte van 'n posseël, sodat as ons die dinge lees, kan ons nie meer herken wie's wie. En dan hoef ons nie so skaam te wees vir die boek nie. Ek wil tog 'n oproep doen. Versprei die hele boek. Die hele boek. En daar's baie wat dit doen. Selfs in gebiede waar die posseël versprei word. Daar's baie wat dit doen. Maar dit het waarhede wat ons moet verkondig. Daar was 'n tyd toe die pausdom hoogtyd gevier het, maar dit was die morele middernag van die kerk. Dit was die morele middernag van die kerk. Daar gaan 'n tyd kom wanneer hierdie mag weer hoogtyd sal vier. Wie gaan opstaan daarteen? As dit nie ons is nie, wie sal dit wees? Die ander kerke het gekapituleer. Dis een van ons opdrag. Die kondisie van die wêreld onder die Romeinse mag word duidelik beskryf in die woord van die profeet Hosea. My volk gaan ten gronde aan 'n gebrek aan kennis. As ons nie hierdie dinge weer versprei nie, as ons nie die ou pynhope opbou nie, dan vervul ons nie die opdrag van hierdie eindtydkerk. Die laaste konflik gaan kort wees, maar dit gaan verskriklik wees. Die laaste waarskuwing sal gaan aan die wêreld, en daar sal 'n krag van die Heilige Gees agter hierdie boodskap wees. Hierdie kerk is 'n beweging wat geroep is deur die Here. Hy is nou wel gegrond op mense wat nie so geletterd was nie. Maar van die geletterdste mense in die wêreld is nou lid van hierdie kerk. En hulle lewe groot bydraers. Maar daar is ook diegene wat groot bydraes aan afvalligheid lewer. En ons moet wakker wees. Ons het die woord, ons het die gees van profesie, en ons het geweldige waarhede, maar ons het ook probleme. Maar dit maak hierdie kerk nie deel van Babylon nie, want dit is die laaste beweging wat die Here roep om hierdie pynhope op te rig. En ons moet ywer aan die dag lê om dit prominent te stel, hierdie waarhede, aan die mensdom vandag. En ons moet nie bang wees om 'n ding by sy naam te noem. Rome het nie verander nie. Hy gaan weer vervolg. En die vervolging van Rome, as hy saam die hand gryp van protestantisme, gaan groter wees as wat dit was in die middeleeue. Maar ons hoef nie te vrees nie, want God is saam met ons. Ons het die geskiedenis van die kerk. Ons weet wat gebeur het toe die Here Pinkster gebring het oor sy kerk. Dit was die vroeë reën. Sal hy nie vir ons die later reën gee nie?
Sal hy net 'n vroeë reën gee, nie 'n laat reën nie? Sal hy die kerk begin met 'n bassein en hom eindig met 'n gefluister? Ek glo nie so nie. Sommige gaan miskien in die tronk beland. Sommige sal miskien moet sterf, wie weet. Maar vervolging gaan ons verenig. Wanneer die storm van vervolging kom oor ons, dan sal ons soos een die stem van die herde hoor en die skape sal by mekaar kom. Hy sal hulle saam roep en daar sal niks wees wat hulle kan skei van hom nie. Ons mag nie ons boodskap inkort in hierdie tye waarin ons leef nie. In die afwesigheid van vervolging het daar in ons midde ingekom mense van ons eie midde wat blyk om goeie Christene te wees met onberispelike voorkoms. Maar eintlik het hulle 'n ander sienswyse. En Satan het gewerk om hulle verstand te vernevel. En wanneer die wet van God tot niet gemaak word, dan gaan daar 'n sifting plaasvind en hierdie kerk gaan gelouter word. Jy weet die mooi ding van Laodicea is dat daar 'n uitspoeg van Laodicea is, uit Laodicea uit. Daar is nie 'n kom uit my volk nie. Die wat uitgespoeg word, is diegene wat nie deel was van die begin af nie. Maar die belofte is ook dat die boodskap baie van buite gaan inbring. En hierdie pragtige kerk waarin ek staan hier vandag, ek wil hom vol sien met mense van buite op grond van hierdie boodskap. Daar is geen verandering in ons werk nie. En dit wat ons is en dit wat ons moet verkondig. Dit staan soos die rots. Dit wat die pioniere op die been gebring het, sal bly tot aan die einde van die tyd. Nie 'n jota of 'n titel. Nie een pilaar moet verwyder word nie. Die Heilige Gees was saam met hierdie beweging van die moederskoot af. En dit wat die Heilige Gees aan die begin bevestig het, gaan bly tot aan die einde van die tyd. Niks mag daaraan verander word. Ek los hierdie, dat mense dit kan lees, dat hulle kan sien. Daar sal 'n tyd van verfrissing kom. Hierdie boodskap gaan soos 'n mega reformatie die wêreld beweeg. En ons grootste werk is om die krag van God in ons eie aan mense tentoon te stel, in ons eie wese. Ons moet vir hulle wys dat ons kan verander word deur die Gees van God. 2 Korintiërs 6 vers 1, as medewerkers van God doen ons 'n beroep op julle, om te sorg dat julle die genade van God nie te vergeefs ontvang het nie. Kom ons gaan dan met vrymoedigheid na die genade troon, sodat ons barmhartigheid en genade ontvang en so op die regte tyd gered kan word. Wees daarom verstandelik, wakker en nugter en vestig julle hoop volkome op die genade wat julle deel sal word by die wederkoms van Jesus Christus.